Jy is ingeskakel op Winslyn en ek gesels nou met Niel de Bruin oor die aanlyn platform OUTvest. Hallo Niel. Hallo Dion. Niel, OUTvest dis 'n nuwe app. Vertel ons 'n bietjie wat presies doen julle? Ja, so basies glo ons OUTvest is die maklikste manier om aanlyn te belê met behulp van professionele finansiële advies, Ivan. Basies wat jy doen is jy gaan net na outvest.co.za toe of jy kry die OUTvest app en dan vertel jy vir ons wat is jou doelwit. Byvoorbeeld, ek wil vir my kind se universiteitsopvoeding spaar of vir 'n troue wat opkom. En jy sê vir ons net wanneer dit is, wanneer jy die geld wil hê en wanneer jy die doelwit wil bereik. En dan wat ons van ons kant af vir jou doen is ons vertel jou waar ons jou geld vir jou moet belê ten einde dit moontlik vir jou te maak om jou doelwit te bereik. Ons maak dit selfs vir jou moontlik om vas te stel hoeveel gaan daai doelwit kos. Byvoorbeeld, hoe weet jy hoeveel kos jou opvoeding, jou universiteitsopvoeding in 2030? So ons gaan bereken vir jou hoeveel dit kos en hoeveel jy moet bydra om genoeg te hê om daarvoor te betaal in 2030. Ja. Dis aan myself vir entrepreneurs, jy moet 'n eenvoudige probleem gaan oplos. In hierdie opsig klink dit omtrent dit klink hyper eenvoudig wat julle gaan oplos het. Hoe het julle agtergekom dit is nou eintlik die gaping in die mark? Ja, ons kan nou sê dat ons was baie slim geweest en ons kon vooruitkyk, maar ek dink nie dis die geval nie. Ek dink is wel bekend dat mense nie spaar in Suid-Afrika nie en al wat ons probeer doen het is om 'n paar van die probleme wat ons sien mense het om te begin spaar aan te spreek. Byvoorbeeld, maak dit net maklik vir mense om te spaar. Moet dit nie moeilik maak en vra wat mense nie verstaan nie. En jy weet, dis om te bespaar en om te belê voel vir baie mense of dit net vir mense is wat baie welvarend is en baie geld het. Wat ons gedoen het is om dit moontlik te maak vir mense om met so min as R100 te begin bespaar en advies te kry alhoewel jy net R100 het per maand om te spaar. Julle dis baie duidelik dat julle baie duidelik gekoppel is aan OUTsurance. Verduidelik hoe daai samewerkingsproses tussen julle en hulle gebeur. So OUTsurance ons het na OUTsurance toe gegaan met 'n idee. Hulle is klaar in die retailmark gewees met OUTsurance, spesifiek met hulle versekering. So ons het gesê, wel, kom ons probeer om die retailmark te betree met belegging ook. En jy weet, ons het gesprekke gehad en ons het vir hulle voorstelle gemaak en hulle het besluit, hulle hou van die idee en ons het begin bou en hulle ondersteun ons in hierdie hele bouproses. So dis al 'n hele aand oor virtuele realiteit en oor robotte, 'n groot gedeelte van julle platform en ek hou baie van julle platform. Dankie, as gevolg van sy eenvoud is die ander gedeelte is 'n robo-advisor of 'n robot wat eintlik jou deur hierdie proses van beleggings lei. Vertel ons 'n bietjie hoe werk hierdie robo-advisor? Ja, die term is redelik wyd en ek dink die term robot is dalk vir mense dalk skrikwekkend. Dis eintlik net al wat ons doen by OUTvest is dat ons vra jou net wat is jou doelwit en gebaseer op vrae wat jy antwoord, dit is algoritmes wat daar agter sit en gebaseer op hoe jy die vrae antwoord, maak ons seker dat ons kry jou net in 'n fonds in wat jou gaan help om jou doelwit te bereik. Ja. Kom ons kyk na die kostes. Dikwels dink mense dis baie duur om te belê en dikwels is dit ook baie duur om te belê. Hoe goedkoop of hoe duur is die platform? Wel, dit kan tot so laag gaan as 0,7% alle kostes ingesluit. Ons dink dit is heelwat goedkoper as wat jy sal kry met die tradisionele manier van belê as jy finansiële advies ook wil hê. Volgens ons ondersoek kan dit tot so hoog as 2,5 tot 3% selfs gaan. So ons glo dat ons baie goedkoop is en goed vergelyk met daai kostes. 'n ander interessante konsep is natuurlik 'n gedeelte wat jy noem OUTvest. Ja. Wat is dit? Want ons hoor baie van crowdfunding op die oomblik wat gebeur. Wat is OUTvest? So OUTvest is maar net 'n ander manier wat ons ook wil hê en probeer om mense te help om hulle doelwitte te bereik. So wat jy kan doen as jy 'n doelwit het by ons, byvoorbeeld jy wil vir jou kind se universiteitsopvoeding spaar, dan wat ons met OUTvest doen is ons laat jou toe om jou vriende en familie te nooi om te help bydra om hierdie doelwit te bereik. Dink byvoorbeeld aan jou kind se verjaarsdag. Jy kry elke jaar 'n plastiek speeldingetjie wat die kind dalk 3 of 4 dae mee speel en jy weet dan gaan lê dit weer net in die kas. Wat ons met OUTvesting doen is ons gee vir mense die geleentheid om by te dra tot 'n regte doelwit vir daai kind. Op sy verjaarsdag stuur jy 'n link uit en die link gaan nooi mense uit om by te dra tot jou kind se universiteitsopvoeding as 'n voorbeeld. Jy kan dit vir enige van ons van jou doelwitte gebruik. Niel, baie dankie. Fascinerende konsep. Ek sien uit om jou oor 2 jaar op die stoel te hê en dan te sien hoe julle besigheid gegroei het. Baie dankie.